Die naweek is die Chinese Grand Prix. Dis die tweede ronde van die 2025 seisoen. Ons het 'n baie opwindende Australiese Grand Prix gehad verlede naweek. McLaren natuurlik totaal aangedomineer. Beide in die warm dae voor die tyd, die opwarmingsrondes toe dit warm en droog en sonnig was, en natuurlik in die sonnigse wedren wat nat en droog en alles en weer nat en weer droog was. Almal behalwe die McLaren's het net eenvoudig van die baan af geval 'n paar keer. Kon nie die toestand hanteer. Die McLaren was eenvoudig en aan liga van sy eie, Christian onder gesê het, die McLaren het die vermoë om sy bande beide vinnig genoeg warm te maak en geen bandverweer of min bandverweer te hê nie, waar die ander motors almal of die een of die ander een. As die bande vinnig warm word, het jy hoë verweer. Bande nie vinnig warm word nie, het jy lae verweer. So dit is altyd 'n balans tussen een of die ander. McLaren het dit nie. So ek het voorsien dat McLaren die naweek nog steeds dominant gaan wees in China. Dis net ten spyte van die nuwe FIA tegniese direktief wat uitgereik is, waar die afstand tussen die twee vlerke op die agterste drukvlek verminder is van 2 mm na 0,75 mm die naweek, en dan van volgende wedren af 0,5 mm. Almal het gedog dis gemik op McLaren, maar dit lyk nou nie so te wees nie. Ons sal die naweek nou sien wat nou gebeur, maar blykbaar is daar 'n ander span wat so 'n bietjie die reëls gerek of gebuig het daar wat betrekking daai afstand tussen die twee vlakke op die agterste drukvlek. Red Bull natuurlik in Australië net in die hande van Max enige hond haar afgemaak. Hy het maar net hoe goed Max is. Hy het die wiel op die einde probeer om vir Lando te forceer om 'n fout te maak. Lando het anders as verlede jaar geen fout gemaak nie en hy het die wedren gemaklik gewen. Oscar Piastri, Lando se span wat sou waarskynlik in die tweede plek geëindig het as hy nie uitgevang was deur 'n skielike reënbui en van die baan af getol het nie. Hy het natuurlik gewys hoe Jeremy Clarkson hom geleer het om agteruit te ry op 'n stuk gras. Die motor is geleidelik agteruit laat ry tot hy 'n stukkie teer gekry het, traksie kon kry, teruggeveg het in die 9de plek en 2 punte vir sy span aangeteken het. Goed, ek sien baie na die wedren, dan kan nie wag om te sien gebeur nie. Gaan McLaren nog steeds dominant wees, gaan Red Bull of Mercedes kan terugveg, gaan Ferrari 'n slag nie oor hulle eie voete val nie. Die wedren is 9 uur Suid-Afrikaanse tyd sonoggend. Ek het nou volgende keer gesels daaroor.